Baie geluk met meneer se toekenning as Ekurhuleni se tegniese beampte van die jaar. Hoe het meneer gevoel toe meneer hierdie toekenning ontvang? Wel, ons het eers actually Vrydag uitgevind, 'n dag voor die toekenning, dat ons genomineer is vir die toekenning. En ek het toe in die middel van Welkom gesit met die top 10 reëlbespreking en fiksheid. En toe ons teruggery het van sleep was se wel af eintlik en toe het ons 'n paar ure in Welkom spandeer om te wag vir dit. So ek was baie bly toe ek ontvang het. Dit was maar eerste keer dat ek ingeskryf, eerste keer dat ek ontvang het, so nee, ek is trots op myself om dit ontvang het, maar dit was verbasend dat dit verkrygbaar is. En wat presies behels hierdie toekenning? So hierdie toekenning wat ons ontvang het, is behels dat ek die beste tegniese skeidsregter is in die hele Ekurhuleni suidgedeelte. So die wat die hoogste is of die beste presteer onder die afdeling. Waar het meneer hierdie spesiale trofee op 'n plek waar almal dit kan sien? Wel, hy is nie regtig op 'n spesiale plek nie. Hy's in my klas op my ekonomiese boeke. So hy staan daar bo vir die hele klas om te sien, maar hy is nie op 'n spesiale plek regtig nie. Okay, so meneer hanteer wedstryde vir laerskoolkinders, hoërskoolkinders en selfs groot mans. Watter groep is die moeilikste om te hanteer op die veld? Almal het aan die einde van die dag hulle groot uitdagings. Die moeilikste om te hanteer, groot of nie, is 'n laerskoolwedstryd. Elke pa dink nog sy seun is 'n springbok. Elke pa dink hy ken die reëls en ek dink mense verstaan nie altyd wat op die veld aangaan nie. Die ander probleem met laerskool is te veel kinders hardloop agter die bal aan. Hoërskool raak die spoed vinniger. En dit is ook televisiewedstryde wat mense dan in sit, maar groot mans en die dag bly maar jou grootste uitdaging, maar die moeilikste om te hanteer bly 'n onder 8 of onder 9 laerskoolwedstryd. Ons het gesien meneer was deel van die span by die groot Lions teen Lion wedstryd. Hoe voel dit om so 'n groot veld met duisende mense om meneer te stap? Dit was fantasties. So ek het daai uitdaging gekry op die 10de Januarie, het ek my aanstelling gekry. Dis die eerste keer dat ek 'n professionele half aanstelling gekry het. Die mense wat jy ontmoet, die plekke waar jy gaan, die toelatings en die plekke waar jy gaan, is fantasties. So dit was 'n baie lekker ding wat ek daarso beleef vir die eerste keer. En wat is die snaakste ding wat al ooit met meneer op 'n akkieveld gebeur het? So daar het al 'n paar goed gebeur, maar die wat op myself doodgeskaam het, ek het by 'n baie groot skool, ek gaan nie die skool se naam sê nie, het ek twee keer geval in modder voor die hele paviljoen tydens 'n baie baie groot wedstryd. Ek het twee keer geval in die skool in Johannesburg. Meneer was in Durban vir die winterspele en in Bloemfontein vir die nasionale sewes. Wat is die lekkerste deel daarvan om saam met die sportspanne te toer? Die lekkerste deel is die plekke wat jy besoek. SARU betaal vir ons in die plekke. So dis nie dat ons self uit ons sak uit moet betaal nie. SARU betaal in die plekke vir ons. So die plekke wat jy besoek, die mense wat jy ontmoet en die toegang wat jy kry tot agter die deure goeders is fantasties om te beleef, want dit is goed wat baie mense nooit in hulle sal sien of sal kry. As 'n speler of 'n ouer op die kantlyn vir meneer skree, hoe bly meneer so kalm? So my ma weet ook ek kan nie hoor nie. Ek sukkel met my ore. So as iemand op my skree, dis nie dat ek hulle regtig kan hoor nie. En die ander ding is, ek het maar agtergekom baie min mense ken hulle reëls ten volle. So dis maar meer snaaks iemand op jou skree en die reël wat hulle vir jou skree is totaal en half verkeerd aan die einde van die dag. Wat geniet meneer die meeste van rugby? Die spel self of die vriende wat meneer langs die veld maak? Definitief die spel self. Dit is vir my die beste sport wat ooit ontwerp is. Dit is 'n baie aggressiewe sport, maar dit is die beste sport wat ontwerp is. Maar ek het oor die laaste 2, 3 jaar wat ek al by die Unie betrokke is, baie nuwe vriende gemaak en goeie vriende wat ons vir lewenslank gaan wees. Is daar 'n spesiale stadium in die wêreld waar meneer nog eendag baie graag 'n wedstryd sal wil hanteer? Ek dink almal weet dit, elke seun, elke speler se droom, meneer Van der Merwe het my geleer, dit sal definitief Twickenham wees in Engeland. Ek dink dit is elke seun se droom om by die huis van rugby 'n stadion te hanteer of te speel. Laastens, wat is meneer se boodskap aan ons skool se rugby spelers vir die seisoen wat voor lê? Ons is in vir 'n baie goeie seisoen. Ons het twee pyp toere wat nou agter die rug is wat ons baie baie goed gedoen het. So ek dink ons het 'n baie goeie seisoen voor lê, veral by die Super 12, by die liga. Ek dink ons gaan uitstekende rugby hierdie jaar sien by ons skool. Ons gaan 'n paar trofees huis toe bring hierdie jaar. Okay, dankie meneer.